Daar is vastgestel die geraamtes behoort aan Klaas Stuurman, twee mense wat net bekend is as Jannetjie en Sarkie, en ses ander Koe en San mense. Een mediese student het hulle in die 1920s opgegrawe en aan die universiteit geskenk om vir onderrig en navorsing te gebruik. Ek denk dat dit is die dag dat die son oor die donkerte begin geskyn het. Dat die dinge wat miskien vir ons al die tyd weggesteek was, het nou in die lig gekom. So nou weet ons ook wie en waar ons voorouers is. Die families het nou toestemming gegee dat verdere navorsing gedoen word in die hoop dat dit meer lig sal werp op die Koe en San mense se kultuur en geskiedenis. Die universiteit het erken dat hy in wese aandadig was aan rasgebaseerde wetenskap. Deur middel van navorsing en die wetenskappe kan 'n mens op 'n manier heling bring. En hierdie proses het vir ons aanduiding gegee dat dit kan geskied. Maar ek dink mens dit is baie belangrik dat 'n mens die gemeenskap se gevoel en opinie in ag moet neem. So as ons hierdie proses weer moet doen en die gemeenskap sê vir ons wil nie eintlik weet hoe hierdie mense geleef het of hoe hulle dood gegaan het nie, dan sal ons dit ook respekteer. En ek dink dis 'n baie belangrik beginsel as dit kom by restitusie en as dit kom by restorative justice. Dis onduidelik waar en wanneer die oorskot weer begrawe sal word, maar die keer sal hulle in vrede kan rus. Manie Kmotlak, Enies, Kaapstad.